twee ex-lievelen allemaal ex-meisvelen. Ik wil niet beter worden naar huis toe gaan. Woensdag is het alsof... Ik wil amper sê, hy sy wil om te vecht bykie verloor het, verstaan jy? En dit het my... Hy was baie emotioneel, ons moes al sterk blijven om, en dit het my en my vrou altyd verskriklik gevang. Die 11-jarige Gerard het vir die skoolvakantie by sy oupa gaan kuier. Sy oupa het skielik siek geword en op 31 juli gesterf. Gerard het verlede woensdag begin siek voel, maar het negatief vir die coronavirus getoets. Maar teen maandag is hy in die intensieve sorgeenheid opgeneem. Sy asemhaling het verskriklik vinnig agteruit gegaan. Hy het die rooi uitslag reg oor sy lyf gekry, sy vingernaals het blauw geword. Multistelsel inflammatoriese syndroom, 'n nagevolg van die COVID-19 virus, is by Gerard gediagnoseer. Sy oupa is ook aan die syndroom oorlede. Dis rarig eintlik jou eie liggaam wat homself begin vernietig, want sy koderinge het die mekaar geraak om fisies die virus te herken. Willie het sy hart op sosiale media uitgestort. Ek het die plasing gemaak uit moedeloos uit oor mense wat nog steeds half nie agslaan op wat aangaan. Die mense wat allerhande goed glo wat hulle oral sien. Ek denk vir my op hierdie stadium gaan het rarig oor 'n bewusmaking. Verstaan, ek wil hê mense moet besef, wat is die implikasie? So, jy het die reg om te besluit, luister, ek wil nie behandel word nie, ek wil nie die end ontvang nie, ek het geen probleem daarmee nie, maar my ding is, dan moet jy besef wat die verantwoordelikhede is en wat die nagevolge vir jou gaan wees. Gerard se toestand het teen Vrydag verbeter en hy sal hopelik binnekort na 'n gewone saal geskuif word. Nadine Tron, E-Nuus, Kaapstad.